Now you can go and read Deuteronomy 26 verse 1 to 10. It's there, ek het dit nie opgeskryf hierso. The people were to take a sheaf of their crops and bring it to the priest at the temple, who would then wave it before the Lord for acceptance. The people were acknowledging the Lord's blessing with this action. They were also to bring a lamb of the first year without blemish, a grain offering with oil, and a drink offering of wine. The people were forbidden to eat of the crop until the first fruits were celebrated. If they were hungry at that time, they were supposed to eat of their stores from the previous year. Nou was hierdie fees belangrik? Verseker was dit belangrik. Dit het in die eerste plek het dit die begin van die graanoes aangekondig. Dit was 'n groot dag. Dit was 'n feesdag. Jy moet onthou hierdie tyd wat ons van praat, hierdie 7 dae wat die Joodse families bymekaar gekom het in die saamgekom het om die feeste te herdenk. Hulle het nie die feeste herdenk soos wat ons feeste herdenk. Nee, dit was 'n ernstige ding, dit was 'n ding wat hulle gedoen het om God se aangesig te soek. Maar nou, dit het ook die begin van die fees van weke wat geëindig het met die Pinksterfees. Nou volgende week as die Here ons spaar, gaan ons kyk na die Pinksterfees. En ek het vanoggend net so 'n bietjie geluister en gekyk, en ek wil vir u sê, die Pinksterfees is nie naaste by wat ons dit maak om te wees nie. Hy's baie dieper. Want die Pinksterfees het nie net gebeur in Handelinge nie, dit het gebeur van lank voor die tyd. Handelinge was maar net die Nuwe Testamentiese manifestasie van die Pinksterfees. Maar die fees van weke het 49 dae geduur. Met ander woorde 7 weke. Dis hoekom hulle praat van die fees van weke wat tot die Pinksterfees sal lei. Levitikus 23 vers 15. Dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, van die dag af as julle die beweegoffergerf bring, 7 volle weke moet dit wees. Tot die dag na die 7de Sabbat moet julle 50 dae tel. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan die Here bring. Ons gaan volgende week in diepte kyk na dit. Hierdie offer wat die mense moes bring. En waar het Pinkster ontstaan? Waar het die Pinksterfees ontstaan en wat was die begin van die Pinksterfees gewees? Die fees van die eerstelingsgerf vereis dat daar 'n tempel moet wees, en sien dat die tempel vernietig was met die val van Jerusalem in 70 na Christus, word die fees nou nie eintlik meer gevier. Maar ons kom nou by die toepassing wat dit het op 1 Mei in die Nuwe Testament. 1 Mei as kinders van die Here. Nou, ek wil vir u voorhou 'n proses. Hierdie proses, want dit het eintlik 'n invloed op 1 Mei. Daar was 'n seremonie waarby die priesters en die lede van die Sanhedrin betrokke was. Maar die gedeelte wat ek vanoggend aan u wil voorhou, en dis wat ek nou van gepraat het, is die van 'n gewone man in die straat, of gewone boer. Hierdie seremonie het plaasgevind op die oggend van die 16de dag van Nisan. En ons gaan daar, en hy sê, the priest would celebrate the feast of Firstfruits for the whole nation, and each individual family would also celebrate, since Israel was a farming community, dependent on the land to produce its wealth. Israel's farming families would prepare for the yearly Firstfruit celebration at the same time they were preparing for Passover. Met ander woorde, op dieselfde tyd wat hulle weet hulle moet opgaan vir die Pasga, het hulle ook voorberei vir hierdie fees van eerstelingsgerf. When families came to Jerusalem, they were prepared to celebrate 3 festival days: Passover, unleavened bread, and first fruits. Since they were celebrated in the 1 week
14th through to the 21st of Nisan. First, the family would set aside a portion of the crop to be marked for first fruits by tying a cord around the area to be harvested for the annual pilgrimage to Jerusalem. Met ander woorde, as hulle nou kom en hulle het nou geplant en die plantjies het begin opkom, dan het hulle 'n sekere gedeelte afgemerk en dit met 'n lint omgebind en gesê, dit behoort aan die Here. En soos wat hulle dan, soos die oes dan groot word en ryk word, op die dag wanneer hulle dan gaan om dit fees te vier, dan vat hulle oes daai gedeelte. Hulle oes niks van die res nie. Hulle oes daai gedeelte, bind dit saam en bring dit dan na die tempel toe. When the crop was harvested, the family would take it along with their lambs to Jerusalem to celebrate the feasts. On the 16th of Nisan, people in Jerusalem would have just finished celebrating Passover and would now begin to celebrate the first fruits. The Israelite male was called to Jerusalem to celebrate these feasts. He would have come to the temple with his lamb, a second lamb after the Passover lamb, and the first fruits of his field. As he approached the temple, he would have heard the Levitical choirs lead worship with Psalm 30. I will extol you, O Lord, for you have lifted me up and have not let my foes rejoice over me. As the masses poured in Jerusalem and into the temple, the scene would have continued through the day. Onthou, hierdie mense het gekom. Daar was massas mense. En hierdie ding het heeldag aangegaan, terwyl hulle gekom het, hierdie jong boere en boere, terwyl hulle gekom het, het hulle gehoor, hoe sing die mense? Psalm 30. Waar hulle God se naam groot maak. The lamb would have been brought into the temple by the Israelite, and the priest would slay the lamb as the Israelite watched the preparation of his sacrifice. If he was poor, he would offer 2 turtle doves. After the priest returned from the sacrifice of the mad lamb, he would have presented to the priest his offering of barley, the measure of an omer, 5 pints. He would then say, I declare today to the Lord your God that I have come to the country which the Lord swore to our fathers to give us. Hierdie persoon, as hy sien dan nou die offer wat plaasvind, en as dit klaar is, en die priester kom terug na hom toe, dan sê hy, dan maak hy 'n verklaring, en hy sê, I declare today to the Lord your God that I have come to the country which the Lord swore to our fathers to give us. As the priest received the basket of grain, he would then begin to wave it before the Lord, and the Israelite would now say, my father was a Syrian, about to perish, and he went down to Egypt and dwelt there. Few in number, and there he became a nation, great, mighty, and populous. But the Egyptians mistreated us, afflicted us, and laid hard bondage on us. Then we cried out to the Lord, our God of our fathers, and the Lord heard our voice and looked on our affliction and our labor and our oppression. So the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand and with outstretched arm, with great terror and with signs and wonders. He has brought us to this place and has given us this land, a land flowing with milk and honey. And now behold, I have brought the first fruits of the land which you, O Lord, have given me. The priest would then set the basket down in front of the altar and cast a handful of grain into the fire. The Israelite would then worship the Lord as prescribed in Deuteronomy 26. The Israelite would then have left the cords
and returned to his waiting family. Nou, hoe is dit van toepassing op u en my? Kom ek vir u sê, dat voordat u by die Here uitgekom het, was u uitverkoop aan die sonde. Hoeveel te meer het u en ek nodig om vandag te sê, Here, u het ons uitgebring uit die duisternis in die lig in. Ons moet besef, en dit het my getref, ons moet besef, dat alles wat is, alles wat was, en alles wat kom, behoort nie aan u en my, behoort aan God. Alles behoort aan hom, want Romeine sê, Paulus sê vir ons in Romeine, uit u, deur u en tot u is alle dinge. Met ander woorde, alles behoort aan God. En die Here gee u en my die vermoë, en hy gee ons die geleentheid, en hy rus ons toe, om met ons hande arbeid te kan verrig, sodat ons kan lewe. Die feit dat u en ek hier sit vanoggend, is nie omdat ons goed is nie, is nie omdat ons mooi is nie, is nie omdat ons dinge het nie, dis God se genade, wat u en my hier laat sit. Niks anders nie. Nou kom ons by alle eerstelinge behoort aan God. Maar ek weet dis Ou Testamenties, maar ek kom nou by dit, hoe dit u en my raak. Eksodus 22 vers 29. Die offer uit jou volle opbrengs en jou paskyk mag jy nie terughou nie. Die eerstgeborene van jou seuns moet jy aan my gee. Jy moet dieselfde doen met jou beeste en jou kleinvee. 7 dae moet dit by sy moeder wees. Op die 8ste dag moet jy dit aan my gee. En julle moet vir my heilige mense wees. Daarom mag julle nie vleis eet wat in die veld verskeur is nie. Julle moet dit vir die honde gooi. Eksodus 23 vers 19. Die beste van die eerstelinge van jou grond moet jy in die huis van die Here jou God bring. Jy mag die bokkie nie kook in sy moeder se melk. Deuteronomium 18 vers 4. Die eerstelinge van jou koring, jou mos en jou olie en die eerstelinge van die skeersel van jou kleinvee moet jy aan hom gee. Deuteronomium 26 vers 1. En as jy in die land kom waar die Here jou God as erfenis sal gee en jy dit in besit neem en daarin woon, dan moet jy neem uit die eerstelinge van die vrugte, van al die vrugte van die land wat jy inbring, uit jou land wat die Here jou God jou sal gee, en dit in 'n mandjie sit, en jy moet dit aan die plek wat die Here jou God sal uitkies, om sy naam daar te laat woon. Uit die eerstelinge, die eerste ding wat jy in die oggend moet doen, want God het jou hierdie dag gegee. Wat is die eerste ding wat jy moet doen? Die eerste tyd wat jy moet spandeer met hom. Dis sy tyd. Dis nie jou tyd nie. Ons het nie tyd nie. Ons is genade gegee om in hierdie tyd te lewe. Maar hierdie dag wat ons in is, behoort aan die Here. Nie net Sondag nie, elke dag. En die eerste wat jy moet doen in die oggend as jy jou oë oopmaak, spandeer tyd met die Here. As jy dit nie doen nie, is dit 'n goeie tyd om te begin môreoggend. Ek is die Here so dankbaar. Die Here het my 'n ingeboude wekker gegee. Hy maak my wakker vroeg. En dan gaan doen ek wat en dit is voordat ek hierdie dinge gelees het. Die Here het my net gemaak dat ek dit doen. Die eerste manlike kind moes dan ook losgekoop word. Numeri 18 vers 13. Die eerstelinge van alles wat in julle land is, wat julle aan die Here bring, moet joune wees. Nou hierdie het te doen met die Lewiete. Nou, ek het nie hierdie ingesit sodat julle moet dink, julle moet julle goeders vir my bring. Dis God se. Ek is so jammer, ek vra om verskoning namens mense in bediening wat misbruik maak van God se geld.
Want dit is so. Partykeer is daar in die kerk net soveel korrupsie as wat daar in die wêreld is. En ek praat met die pastore wat dalk eendag na hierdie videoetjie gaan kyk. Ek skaam my. Ek skaam my as ek sien hoe mense in oorvloed lewe en net langsaan is daar mense wat doodgaan van die honger. Die koningin van Engeland het haar Kersboodskap gestuur oor die TV. En sy het gepraat van die armes, maar sy sit in haar sitkamer met 'n goue klavier agter. Jesus het gesê die armes sal ons altyd onder ons sal hê. Dat ons altyd die armes onder ons sal hê.